Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand wat 'n versamelaar is van wilde voeltjies. Groot hokke waar al hierdie wilde voeltjies in hou. En ek vra vir hom, waar kry jy meeste van jou wilde voeltjies? Sê vir my, hy ruil uit, koop en verkoop. Hy sê maar die gros van hulle, die meeste van die voeltjies, is voeltjies wat hy self gaan vang. En ek vra vir hom, self vang? Hoe vang jy hierdie voeltjies? Verskeie maniere. Sit 'n voeltjie in 'n hokkie wat roep en dan is daar valdeertjies waar hulle weer gevang word. Hy sê maar die grootste gros wat hulle vang is met nette. Nette word gespan en die voeltjies word weggelok en geroep en dan vlieg hulle nou in hierdie nette vas en dan sit die vlerkies en die potjies sit dan in hierdie nette vas en dan vat hulle een vir een en sit hulle in houers in. En toe hy dit nou sê, toe gaan my gedagtes na die skrif wat sê, my siel het vrygeraak soos 'n voël uit die net van die voëlvanger. My siel het heeltemal vrygeraak. Daar was 'n stadium dat my siel vasgevang was in nette, vasgevang was in strikke, maar Jesus het my pad langs gekom, my vrygemaak van al hierdie nette, van al hierdie strikke, en nou kan ek sê, ek is waarlik waar vry en ek is gewas in die bloed van die lam en hy het my vrygemaak van die nette van die voëlvanger. Ek gee vir hom al die ere, herlewingsgroete.